Hallo allemaal, ek vertrou dat dit met julle allemaal baie goed gaan. Nou ja, hier trek ons nou al in die tweede week van ons ingeperktheid. En iets van die erns van die situasie begin die mens nou al een bietjie tref. Dit raak al so'n bietjie ja, ongerieflik. En ook die onzekerheid. Want daar is nou maar een klomp dinge wat maak dat die mens onzeker word. Die siekte soos die virus soos wat hy nou maar toeneem en die getalle nou maar ook groei en meer word, maar daarmee saam ook die finansiële onzekerheid. Sommige van ons mense het in hierdie tyd die onzekerheid van of hulle nog een werk gaan hê, as ons eers weer in volle swang kan begin werk, weer teruggaan. Vir ander is dit ook een tydperk wat hulle nie betaal word nie. So daar is een grootste onzekerheid wat nou ook in hierdie tyd met mense ook gebeur, wat ook in hulle harte kom sit. Ek wil daarom ook die uitnodiging rig om te sê as daar enige krisis of 'n nood is, laat weet asseblief en ons help waar ons kan, soos ons kan, en dis mos ook wat ons as gelowiges doen om mekaar 'n bietjie by te staan. Hierdie onzekerheid het my genoodsaak om so bietjie met die gedeelte te wil deel uit die psalmboek vandag. Nou die psalms is 'n besonderse boek wat spreek van God se genade, God se goedheid, iets van wie God is. Dit is ook 'n boek wat eintlik namens ons praat. Want baie hiervan is ook gebede, mense wat hulle harte vir die Here oopmaak, en so praat dit baie keer ook namens ons. Ek wil met ons deel gedeeltes uit Psalm 27. Ook hierdie psalm spreek van wie God is, maar ook van 'n vertroue van die mens wat hier met God praat. Dit is 'n psalm van Dawid. Hy begin soos volg: Die Here is my lig en my redding, vir wie sal ek bang wees? Hiermee sê Dawid vir ons, dit gaan nie goed in sy lewe nie. Dit is donker in sy lewe. Hy sien nie lig voor in die tonnel nie. Dit het donker geword rondom hom. Daar is 'n stuk onsekerheid ook in sy eie lewe. Maar te midde hiervan sê hy vir ons, in hierdie donkerte is God sy lig. En as hy dan ook iets beskryf van dat daar nie vir hom hulp, redding voorhande is nie, dat hy maar eintlik 'n bietjie uitgelewer is, sê hy dat God sy redder is. So hy plaas sy vertroue absoluut op God, en daarom sê hy, vir wie sal hy bang wees? Waarvoor sal hy bang wees? Want God is sy redder. So in ons uitgeleverdheid, en waar dit op papier soms vir ons lyk, asof ons nie weet hoe ons dit gaan maak nie, lê ons redding in God. Hy gaan verder deur te sê, die Here is die toevlug van my lewe, vir wie sal ek skrik? Nou wat is 'n toevlug? 'N toevlug is 'n veilige plek. Dit is soos 'n den, 'n citadel. 'N plek waar binne jy beskut is, 'n plek waar niks jou kan aanraak nie, waar jy veilig is. Hy sê ek het nie so 'n plek nie. Ek is nêrens veilig nie. Waarskynlik in 'n tyd van sy lewe toe hy 'n voortvlugtige was. Maar nou sê hy, al het hy nie 'n plek waar hy veilig kan wees nie, is God sy veilige plek. God is die een wat sy hande oor hom hou. God is die een wat hom beskerm. God is die een wat hom veilig hou. God is sy toevlug. En juist in hierdie tyd wat 'n mens ook so uitgeleverd voel, broos voel, onseker voel, is dit ons veilige plek. Is die Here ons God.
hy beskryf iets van sy fysische moeilikheid, iets van sy fysische nood. Hy beskryf dit so. Hy sê, al sou 'n leer teen my laar opslaan, sal my hart nie bang wees nie. Al sou 'n oorlog teen my uitbreek, sal ek bly vertrou. Nou ja, mens kan vir jou hierdie prentjie voorstel, hier is Dawid. Alleen. Met 'n leer wat hom gevind het, 'n leer wat hom omsingel rondom hom is, 'n leer, al hierdie soldate se een oogmerk is om sy lewe te neem. Dis wat soldate ons doen. En nou sê hy, sy hart sal nie skrik van bang nie. Hy gaan nie paniekerig word. Hoe kan hy dit sê? Want op papier lyk dit toch asof hy dit nie gaan maak nie. Daar is nie manier hoe hy dit kan maak. En hy sê nie ook nie hiermee dat hy nou een of ander supersoldaat of een superkryger is wat al hierdie ouens sal aanvat van 'n kant af nie. Nie wat hy hiermee sê is, God gee die lewe. God beskik oor die lewe. Hy leef uit Godse hand. En God het die laaste sê oor sy lewe. Nie een leer nie, nie mense nie, God. En dis waarin hy sy berusting vind. As hy dan nou hier sou sterf, dan is dit so. Maar as dit nie Godse wil is nie, dan gaan hy nie hier sterf nie. Dan kan hy leer maar doen wat hulle wil. Uitkomst sal op een of ander manier gebeur. Want God het die laaste sê. En dis waarin ons vertroue ook moet plaas. Dis hoekom ons moet bly vertrou. Al lyk dit hoe donker, al lyk dit hoe onseker, al lyk dit ook hoe moeilik, vertrou op God. Plaas jou vertroue soos Dawid op die Here ons God. Maar Dawid doen ook iets van sy kant af. Hy soek die teenwoordigheid van die Here. Hy wil saam met God beweeg. Hy nooi God in sy lewe. Hy skryf, hy sê, een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek bly nastreef. Om my lewe lank in die huis van die Here te woon, om die lieflikhede van die Here te aanskou, en daaroor na te dink in sy tempel. Hy soek die Here op, waar hy te vind is. Hy maak tyd, hy maak plek vir God in sy lewe. Dis een ding om te sê, ek vertrou op God. Maar van my kant af, doen ek ook niks om die Here op te soek nie. Om die pad met God te wil loop nie. En dis wat Dawid doen. Hy gaan soek God daar waar hy te vind is. En daarom moet ek en jy ook vir onsself die vraag vra, jy is ook in hierdie tyd, soek ons God se teenwoordigheid op. Ons is ons nog in die leidingsweek, dis nou die heilige week, dis juist die tyd om God se aangesig op te soek. Om naby God te leef. Dawid het God baie nodig, want sy omstandighede is werklik nie rooskleurig nie. Hoor sy pleit geroep, hy sê, luister toch Here na my stem wanneer ek roep, wees my genadig en antwoord my. Hiermee sê hy, hy is net 'n mens. Hierdie omstandighede kan hom so oorweldig, maar hy het God nodig. God se hand in sy lewe is so nodig. Hy kan sonder God nie. Hy pleit, hy roep, hy bid. Hierdie is juist ook 'n tyd van gebed. En opkyk na God. En God se hand vashou. Een tyd om stil te raak voor die Here. Dawid besef maar baie goed ook dat hy een sondaar mens is. En as hy voor die Here sy God kom, dan besef hy as God na hom kyk, sien hy ook sy sondaar. Hy bely iets daarvan. Maar hoor ook weer, hoe hy weer eens bevestig, hoe hy die teenwoordigheid van die Here opsoek. Hy skryf, my hart echo u woorde, julle moet my teenwoordigheid opsoek. Die teenwoordigheid, Here, soek ek op.
Moet die gezag niet van mij verbergen, nie. Moet die dienstknecht niet in woede wegwijzen, nie. U was mijn helper, moet mij niet verstoot of verlaat, nie. God wat mij redt. Zelfs al verlaat mijn pa en mijn ma mij, die Heere zal mij aanneem. Hoor jy daar hoe hij weer eens bevestig dat hij naar die teenwoordigheid van God zoekt. Het is God wat ons ook uitnooi om sy teenwoordigheid op te zoeken. God maak immers vir ons die deur oop om tot hom te nader. So skryf Hebreërs ook vir ons, nader tot God en hy sal tot jou nader. So soek hy die teenwoordigheid van die Here op. Hy weet, God is ook een genadige God. En daarom vraag hy vir die barmhartigheid van die Here. Om daarom nie sy sonde teen hom te hou nie. En om net nabij te wees. Hy beskryf sy alleenheid. Je weet, as wat ook al nou in die mense lewe gebeur het, wat ook nou nie vir ons goed of rooskleurig uitgedraai het nie, dan gebeur het ons dat jou mooi wees vriende jou verlaat. En dan soms ook jou ander vriende. En soms dan ook jou familie. En soms beleef jy dat jy alleen staan. Maar dan is jou pa en jou ma nog vir jou daar, want een pa en een ma sal altyd vir hulle kinders daar wees. En so beskryf David hier een situasie waar hy sê, as selfs sy pa en ma nie daar is nie. So daarmee sê hy vir ons, wanneer hy alleen is, net hy, alleen hy, as daar niemand anders is, hy sê, dan is God. Want God het hom aangeneem. God het hom ook sy kind geneem. Soos wat ons geloof in die Here Jesus maak dat ons ook deur Jesus aangeneem is as Godse kinders. Ons behoort aan hom. En daarom weet ons, ons is ook nie alleen nie. Ook nie in hierdie krisis nie, ook in hierdie moeilikhede nie, ook nie in hierdie onsekerheid nie. Is daar een God wat met ons is. Maar dit is nie vir hom eenvoudig nie, dit is vir hom moeilik. Hy sukkel om hierdie pad geloop te kry. Daarom sê hy vir die Here, hy sê, Here, leer my die pad. Lei my op een gelijk pad. As ek daarom nie gegloe het, dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie. So hier sê David vir ons, of in sy stiltyd ook met die Here, hy sê, Here, ek sukkel om hierdie pad geloop te kry, dis vir my onbegaanbaar, dis te stuil, dis net te moeilik, ek kry dit nie alleen reg nie. Maar Here, leer u vir my die pad. U pad. U maak vir my die pad gelyk. En dis miskien ook die gebed wat ons moet bid, nie. Nie noodwendig altyd soos wat ek dit wil hê nie. Maar Here, leer my u pad. Sodat ek op daardie pad loop. U maak vir my die pad gelyk. Want Here, soms sukkel ons. Soms kry ons dit nie altyd reg nie. Soms wil die goed ons oorweldig. Maak ook vir ons die pad gelyk. En dan is daar hierdie ongelooflike vertrouwe in David wat hy sê, maar hy weet, hy sal die goedheid van die Here beleef. Nie eers een dag wanneer hy dood is nie, maar nou nog hier op aarde sal hy ervaar die goedheid van die Here. Die Here hom sal bystaan, hoe die Here hom sal help, hoe die Here hom weer sal optel. Want dit is wie ons God is. En dit is die pad wat hy met sy kinders loop. En daarom wil ek afsluit, soos wat David ook hierdie psalm, hierdie gebed ook afsluit, as hy sê, wag op die Here, wees sterk, en hou goeie moed. Ja, wag op die Here. Ek en jy weet nie, hoe lang gaan hierdie pad wees. Ons hoor nou die spraak, dat dit al hierdie ingrendeltyd gaan verleng, maar hoe ook al? Hierin lê die antwoord. Wag op die Here. Wees sterk. Hou goeie moed. Want ons is in die hand van hierdie God. Ons hoef daarom nie bang te word nie. Ons hoef nie paniekerig te word nie. Kom ons plaas ons vertroue op hierdie God. Kom ons nader tot hom. Kom ons soek sy teenwoordigheid op. En ons wag op hom.
Wees daarom sterk en hou goeie moed en wag op die Here. Kom ons vra om dit ook in gebed. Barmhartige God, ons dankie dat ons ook op hierdie dag tot U mag nader. Dat ons ook die teenwoordigheid mag kom opsoek. En as ons tot U nader, bely ons ook, maar net soos Dawid ook, Here, dat ons sondaar mense is. En vra dat U ons ook sal vergewe. Dat U ons ook barmhartig sal wees, ons ook genadig sal wees. Maar dat U ons ook sal bystaan, want ons het U nabyheid so nodig. Vir ons 'n moeilike tyd, 'n onseker tyd. En daarom vra ons, lei ons, maak ook vir ons die pad gelyk. Versterk ons harte, sodat ons nie sal bang word en paniekerig word nie. En dat ons met hierdie vertroue ook sal vorentoe gaan, wat ook al die omstandighede, want ons weet, ons is in U hand, God se hand. U is ons veilige plek, ons toevlug. U is ons lig, as dit donker is om ons. U is ons redder, as ons dan uitgelewer is. Ons bid daarom ook vir almal in hierdie tyd, dat hierdie onsekerheid beleef van wie 'n gebrek aan inkomste, of wat ook hulle werk verloor het, of kan verloor. Ons bid vir hulle wat aldeur hierdie siekte aangeraak en siek geword het. Ons bid vir hulle veilige en gesonde herstel, dat die ook die hand van genesing oor hulle sal hou. Ons bid vir dokters, verpleegsters, versorgers, vir almal ook in hierdie tyd, wat hulle self in gevaar stel, wanneer hulle ook hierdie mense, wat siek geword het, bystaan en versorg. Ons bid en ons dankie ook vir hulle, wat bereid is om ook nog dienste te lewer, sodat daar vir ons almal ook nog kos beskikbaar is. Ons bid, Here, vir almal in hierdie land, want ons voel maar almal 'n bietjie uitgelewer. Ons bid vir U genade. En ons bid, Here, dat U ook sal wees met hierdie wêreld. En dat hierdie onsekerheid maar oor die hele wêreld spoel. Here, ons wag op U. Ons is sterk en ons hou goeie moed, want ons weet ons is in U hand. Dankie dat U ons hoor. Amen. Sterkte ook vir die res van hierdie week.